Eens baie welkom hier van alkomar se kant af met 'n spesiale Paasoggend oordeenking. En ek groet jou graag met die tradisionele Paasoggend groet. Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie baie dankie dat ons die voorreg het om op hierdie Paasoggend saam met die Christendom wêreldwyd te kan jubel en juig. Die graf is leeg. U het opgestaan en u het die dood oorwin die lewe en ons kan saam met u lewe. Dankie o Heilige Gees dat u in ons woon en werk en dat strome lewende water uit ons binneste kan vloei, kan opborrel soos 'n fontein. Dankie Here Jesus dat u ook beloof het die werk wat u in ons begin het, sal u voltooi. Ons loof en prys u daarvoor. Amen. Pasfees is inderdaad die Christene se grootste fees en die opstanding is ook een van die redes saam met die uitstorting van die Heilige Gees wat ook op 'n Sondag was dat Sondag sedert die tyd van keiser Konstantyn 'n openbare vakansiedag is sodat ons as Christene op Sondag eredienste kan hou. Die eerste Christene het nie daardie voorreg gehad nie. Vir hulle was Sondag die eerste werkdag van die week. Maar sedert die tyd van keiser Konstantyn na sy bekeering, is Sondag amptelik die feesdag van die Christendom. En hierdie dag het vir ons baie groot betekenis, veral Opstanding Sondag. En ek wil graag saam met jou 'n gedeelte daaroor lees uit Romeine 6. Romeine 6 vanaf vers 1 tot 14. Paulus het nou baie verduidelik oor hoe verlossing werk en wat die houvas van sonde op 'n mens se lewe kan wees en hoe genade werk en dan skryf hy wat moet ons nou hiervan sê moet ons aanhou sonde doen sodat die genade kan toeneem beslis nie hoe kan ons wat dood is vir die sonde dan nog daarin voortlewe of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is in sy dood gedoop is nie deur die doop is ons immers saam met hom in sy dood begrawe sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magstaat van die Vader uit die dood opgewek is ons ook so 'n nuwe lewe kan lei aangesien ons met hom een geword het in sy dood sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding ons weet tog dat die sondige mens wat ons was saam met Christus gekruisig is sodat ons sondige bestaan beëindig kon word Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immer vry van die mag van die sonde. Ons het saam met Christus gesterwe. Daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie meer mag oor hom nie. Hy het gesterwe en is eens en vir altyd vir die sonde dood. Nou lewe hy en hy lewe vir God. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie meer onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. En ons teksvers is vers 11. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Paulus skryf eintlik 'n Klein bietjie ingewikkeld. Ek wil nie sê deur mekaar nie want uh, Paulus is baie slimmer as ek. Maar om dit vir ons so bietjie makliker te maak, gaan ek dit net vir jou opsom in sewe kort puntjies wat Paulus hier vir ons sê. En dit is eintlik voor die hand liggend. Hy skryf die volgende goed vir ons in sy redenasie. As ons dit mooi uiteensit, sal jy dit kry. In die eerste plek dat ons saam met Christus gekruisig is en gesterwe het. Tweedens skryf hy dat ons saam met hom begrawe is. En daarom sê hy derdens dat ons saam met Jesus dood is vir die sonde. Die 4de punt wat hy maak is dat ons saam met Christus opgewek is tot nuwe lewe. En vyfde sê hy, ons lewe nou vir God. Ons is in diens van God. En dan in die 6de plek. Die sonde is nou nie meer ons baas nie. Ons moet dit nie toelaat nie, skryf hy. En dan sewende Skryf Paulus, ons doop in Christus is die simbool en die bewys daarvan. Nou hierdie lang redenasie van Paulus is eintlik net om vir ons te bevestig dat Jesus Christus se opstanding uit die dood die finale deurslag gegee. Goeie Vrydag is al vir ons die bewys van Christus se liefde vir ons en sy bereidheid om in ons plek te betaal sodat daar vir ewig vrede tussen ons en God kan wees. En hy was nie net bereid om dit te doen nie. Hy het dit ook gedoen. Hy het dit afgehandel, hy het dit betaal. Dit is volbring. Jesus se opstanding op Paasondag bevestig nou net sy oorwinning oor die bose en oor die dood ook. Daaroor is daar nou geen twyfel meer nie. Paulus wil ook alle twyfel uit die weg ruim en daarom skryf hy vir sy gemeente in Korinthe so In 1 Korintiërs 15:3 tot 8, kom ek lees dit saam met jou. Hy sê die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het is dit: Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die 3de dag opgewek volgens die skrifte. Hy het aan Sefa verskyn, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers te gelyk van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn en toe aan al die apostels. In heel laaste skryf Paulus het hy ook aan my die ontydig geborene verskyn. Jesus Christus se opstanding was en is 'n realiteit. Dit was 'n fisiese opstanding. Dit was buinnatuurlik, maar dit was ook fisies. Ons lees in die evangelies dat Jesus Christus kon tussen sy disippels verskyn selfs al was die deure gesluit, maar dit was nie 'n geestelike verskyning nie. Dit was nie 'n droom of 'n visioen of dat dit net in hulle gees waar was nie. Want 'n droom sou kwalik vir Thomas tevrede gestel het. Hy wou juist tasbaar weet dat Jesus opgestaan het. En daarom lees ons in Johannes 20 vers 27 dat Jesus vir Thomas sê by die tweede verskyning 8 dae later bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongelowig wees nie maar wees gelowig. Nou hoe sou Thomas sy hand in Jesus se sy kon steek as dit nie 'n fisiese verskyning van Jesus was nie? En dan net daarna by 'n volgende verskyning is Jesus by die See van Tiberias vroeg die oggend besig om ontbyt te maak vir sy disippels en dan nooi hy hulle uit kom eet. Nou wat is die gevolgtrekking daarvan vir jou en vir my? Wat is Paasondag, Opstanding Sondag se impak op my lewe, op jou lewe? Wel Paulushou vir ons sê ons mag nie langer lewe asof hy nie opgestaan het nie asof ons twyfel of dit regtig gebeur het. Paulus het sulke mense geken. Hulle het net voorgegee dat hulle Christene was. Hulle was net Christene vir die voordeel daarvan. Maar hy waarsku, hy sê eintlik is sonde nog hulle baas en so moet dit nie wees nie. Paulus sê sulke gelowiges vlou hulle self en hy waarsku ons dat ons nie gedurig moet kyk hoe naby ons aan die rand van die afgrond kan kom nie. Nee, ons moet eerder ver weg bly daarvan sê hy. Ag nee, wat sê Paulus? Ons is klaar met die sonde. Ons is dood vir die sonde. Die sonde is nie meer ons baas nie. En daarom skryf Paulus voortdurend jy moet klaar wees met die ou mens, met die ou lewe. Jesus Christus se opstanding het jou splinternuut gemaak. Dit is Paulus se boodskap en sy oproep tot ons wat soos 'n goue draad deur al sy briewe loop en ek kon vir nog net een voorbeeld daarvan lees en dit is in Efesiërs 4 vers 23 en 24 daar skryf hy julle gees en gedagtes moet nuut word lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig Jesus Christus het gesê 'n e boom word aan sy vrugte geken Ons is kinders van die Here, ons is van die opstandingsbome. Ons vrugte moet daarby pas. En daarom slut ek net af met ons teksvers, Romeine 6 vers 11. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Kind van die Here, kom ons lewe vir God, want Jesus het opgestaan hy het waarlik opgestaan. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is koning van die konings, die oorwinnaar. U leef en U regeer. Dankie dat ons saam met U opgestaan het en dat ons in U ingedoop is en saam met U kan lewe. Dankie vir hierdie waarheid dat die sonde nie meer ons baas is nie. O Heilige Gees, help ons lei ons en vervul ons daagliks dat ons nou hierdie nuwe lewe sal leef. Ons wil voluit leef vir U. Dankie dat opstanding ook beteken opstanding tot nuwe lewe. Dankie vir elke dag en elke dag se nuwe geleenthede. U leef en dankie dat ons saam met U kan leef. Lei ons op die pad. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.